So kom ons praat oor die gal. Hoe werk die gal? So as jy karnivoor reg doen, dan gaan jou galgesondheid verbeter. Jy gaan jou galblaasgesondheid verbeter. Ons het die galblaas bootcamp ook gedoen. Maar hoe dit werk is, van jou lewer gaan van die cholesterol na die galblaas toe. Dit is 'n tipe sludge wat daar vorm. As hierdie sludge te dik raak, dan kry jy galvloei probleme. Die ander probleem wat jy kan kry is ook om galstene te kry. Is nie die karnivoor dieet wat vir jou galstene laat kry nie. Jy het reeds die galstene van jou vroeëre verkeerd eet as gevolg van saadolies en hoë koolhidraatinname en verskeie ander speserye en dinge wat vir jou inflammasie veroorsaak in jou galblaas onder andere. Dan vorm hierdie galsteentjies en dit word groter en groter soos jy meer inflammasie veroorsaak deur jou slegte eetgewoontes soos saadolie. So, wanneer jy karnivoor dan begin doen, begin hierdie galsteentjies kleiner raak en hulle kan dan passeer deur die galbuis en dit kan gevaarlik wees want hulle kan vassteek en dan het jy natuurlik groot probleme, veral as dit onder by die galbuis uitmonding waar die pankreasbuis saam uitkom met die galbuis, dan kan dit groot probleme veroorsaak, want dan aktiveer die gal die pankreasensieme waar hulle saam uitmond. Onthou, die pankreasensieme, 98% van dit is verteringsensieme. Dit eet letterlik vleis op. So jy wil nie daar 'n aktivering hê nie, want dis pankreatitis. In elk geval, WhatsApp my, dan praat ons meer oor die al die probleme wat met jou galblaas kan gebeur. En ja, as jy nie 'n galblaas het nie, kan jy karnivoor doen. Ons het baie coaching vriende wat die karnivoor dieet doen sonder 'n galblaas, want jou lewer maak nog steeds gal. So, WhatsApp my, dan doen jy 'n karnivoor keto word coaching sessie met my. My nommer is in die bio.